to my YouTube channel. I'm Erikah and it is Easter weekend. So for this Easter we're going to the Fall Dam and you guys get to come with us. So it's like a big family thing. It's gonna be boyfriends, there's gonna be boyfriend families. It's gonna be a lot of fun. Yeah, right now we are still in Pretoria. We're heading to Harties today. It's Thursday. We're heading to Harties to, what was it? Go help my parents pack the bakkie and the trailer and all those things so that we can go camping. Yes, we're going camping. Anyways, yeah. So we're quickly packing everything in the car and then we're heading to Harties, and then tomorrow morning we're leaving really early to the Vaaldam. Okay, we're on the highway now. Mike is driving, so I'm not going to be pointing the camera in her face. Anyways, we got snacks. We stopped for some snacks. And we are about, I'd say, 30 minutes out, 35 minutes out. So I'll keep you guys updated. Words to describe this girl without being disrespectful. Yeah. Starter. There we go. Lewe. Oh ja. Weet jy nie wie ek is nie? Is jy Namib? Namib? Hallo, Jenna. Weet jy nou wie ek is? Hallo, Jenna. Soveel aandag. Nee. Nee. Samuxie. Okay. So everyone's here now. It's quite late. It's 7:15. And we're leaving quite early tomorrow morning. But everyone's here now. And we're busy packing everyone's stuff into cars and caravans and stuff, just to make sure everybody has all their things. So yeah. Oh, I'm exhausted. We just ate, so well, some of us just ate. The people who were here just ate. Anyways. Is my blikkie. Kyk wie waar. Wat doen jy? Dis skaam. He lies. He's an actor. He lies. Daar aan 'n plug moet skuif. Sy pap. Miskien. Ja, hy is nie meer lank nie. Okay, maar nou by anders dan moet ons by die bar gaan sit. Ek dink ons doen ook dit, want ek gaan dit net moet inplug Okay. om te werk. Is weird. Hi guys. What's Ivan? We're writing in some films to Silwerskerm Festival. Is it a festival? Ja. Silwerskerm Festival through the company, and we're really excited. And we really hope one of them lands, because that would be really, really cool. Sal amazing wees. Because then we get to make a movie. Wie? Morning guys! So it's the next morning. Being very quiet because it's like 5 in the morning. Don't want to wake the entire neighborhood. That what you're hearing in the back is just a fan. And it is cold. Don't it's cold. Here's some belongings. Just going to the car. Everyone's in the bed, everyone's getting ready. My mom just gave me her jeans. The pants I packed has a hole in it, right on my butt. So, yeah, that's a very nice discovery this time of the morning. Here's Namib. He's looking at me like I'm weird. Anyways, Mike and them are still there. Bianca and them are eating. Ivan, I don't know, but there is a massive spider. Hi, baby. They are harmless, so I'm just gonna leave it. Oh, it's Yvonne. Gaan my pa. Kom as jy so naby. Looks op 'n wide lens. Baie bietjie. Dis way te vroeg vir hierdie. Dis way te vroeg vir hierdie. Papa. Is jy okay, papa? How's it going, guys? Is jy reg? Ja, ek gaan nou uitblaas. Hou my oor voor en dan praat op Ek is moeg. My eerste Ja, kamp jy sê session. voor is dis hoe dit werk. Jy kom, dit is hulle. Laat maar, ek het net een baadjie ingemaak. Ek het geen ander baadjie ingemaak. Nee, Dis baie baie. En ek weet dis hoe 'n mens pak. Jy kan nie net een baadjie nie, want nou is die baadjie. Ag nee man. Back at it again. Even asseblief hou op. Ek Ek vra jou moet vir so hulle is mooi. voor. Okay. Wie my hare lyk. Klere. Bene toemaak. Ek is baie nuuskierig om daai video te sien. Wat doen jy? Kom, laat ons ry, ek kry koud. Een van hulle het ook nou. Klim ek wel gou 'n foto van die bakkie vat. Ek wil nie jou in die foto inklim en Oh. Kom maar. Hier kom hy. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Daar's 'n Bianca. Hier is hy Maxie. En ons is hierso. Ja. Mamma, help. Laat hulle dit weer sê. Ja. Ek molesteer my help. Ivan, nie so naby nie, asseblief. Goed, het jy nou sê verstaan. Hi Erika, Hey man. hoe voel jy? Koud, so koud. Jy is so naby. Jy's spierwit. Dankie, dan gaan ek bloedrooi wees. Gee ons 'n toer. 'n Toer. Ja. Okay, jy sien, daar's die dam. Vir so ver as wat jy kan sien. Jy kan nie eens die eiland sien van hier af nie, maar daar's 'n eiland hier somewhere. Okay, dan as jy omdraai, dis ons braaispasie, I guess. As jy hier na toe kom, ons kan nie regtig toer nie. Ons beddens en goed is nog nie opgeslaan nie. So dis maar die basics en dan daai klein dingetjie daar is ons badkamer. En dan hierdie is ons slaapkamer. Dit is nou opgeslaan. Maar dit gaan nie hier staan nie, dit gaan daaronder staan. Ja. Dis die broodjie. Baie lekker dan. Sorry, ek gaan nou maar toe maar eet. Solid. Ek moet my kamera op charge kry. Hi guys, kamp is opgeslaan, so kom ons vat julle deur. Ek nou die bakkies, dis nog 'n nightmare, ons pak nog. Anyways, eerste spot, dis 'n tent net hier. Dis ek en by my se tent. Hulle het dit nie opgeslaan nie, ons het. Ja, jy het hier nog gestaan. Nou kom ons hier. As ons kombuis. Al die snacks in die hele wêreld, ons klein little stoofie, 'n yskas en so verder. Kom ons hierso. Hier binne is waar ek en my tweeling sussie slaap. Daarso. Sorry, ek expose hier so soos wat ons gaan. Ja, dis bietjie moeilik. Ek sal maar intercut en goed. Okay. Wow. Wow. Okay, ons gaan net buite so expose maar. Expose maar. Okay, hierso is die communal space. Die communal space. Daar charge julle lewe. Julle lifeline. Kyk, dan gaan ons hierdie kant toe. Daarso is Christopher se familie se. Mag hulle in die vlog wees? Ja, dat mag. Hulle is nog besig om te staan, hulle het nou net hier aangekom. Dan gaan ons die kant toe. Oh nee, ek het nog nie vir julle ons badkamer gewys nie, want hier is ons badkamer. Wel, 'n gedeelte van dit. Anyways, as jy hier nou toe kom, hierdie is ons wonderlike shower. Ek gaan nie vir julle binne wys nie, want dit is 'n shower. Ons almal weet hoe lyk 'n shower. Hier gaan 'n tafeltjie kom waarop al En tafel. Daai is nie hoe daai werk hier. Ek weet dit was so maklik. Ek sit Anyways, in die editing. dis vir die klere en die vanities en al daai goed. Okay, wag. Dan gaan ons die kant toe. As jy dan nog nie agtergekom het nie, ons het net net in 'n sirkel geloop. Weer terug by die Palukas. Hierdie bakkie. Is ek nie 100% seker nie, maar ek dink hy kom hier. Maar bo kom, julle sien daai swart. Dis waar my ouers slaap. Ja. Jy maak hom oop en hy pop so oop en dan voilà, bed klaar gemaak, alles. Hulle lewe in luxury. Die res van ons sukkel. En dan as julle hierso wil kyk, was Ivan Malan, hy slaap in 'n tent. Hoe is julle tent? Ek gaan nou vir jou sê. Nee, lekker. Ag, alright, ja. Die stretcher. Ja, ons is stretchers. En jy sê julle gaan nie in luxury lê nie. Hæ? En jy het gesê julle gaan nie in luxury lê nie. Hey. Dis nou nie my bed nie, maar is iets. Ja, ek kan nie meer nie. Ek gaan skrik. Nee, maar as sien jy my stoel is nie in die rook nie, né? Maar nou watch as ek gaan sit, gaan die ding vas staan. Hey guys, it's been a little bit. We've been fishing. I haven't really been vlogging. I kind of forgot the camera was here. But it's been fun. We have a fire. We're waiting on food. We caught some fish, and we've been sitting, having drinks. It's been nice. Anyways, yeah. Yvonne, hou op met die lig speel. Hy's daar vir 'n rede. Lens flare. Sit my foon neer asseblief. Nee, jy kan my nie sien nie. Hier is een van daai anonymous Kan jou sien. interviews. Check die vis. Ek wil ook 'n vis vang. Ek gaan môre 'n vis vang. Hoekom eers môre? There's no time like now. Nee, is mooi. Kan ek daai stok vat? Wag. Ek het hom. Mooi. Oh, dis 'n lekker vis. Ja, is mooi. Wag, laat ek 'n foto neem. Oh, dis 'n mooi. Ja, hy's groot. Okay. Mooi ene. Dis 'n lekker vis daai. Goeie lig hier vir oom. Van daai vat. Hier is die 'n Houtpot. Ja, vir daai Ek het 'n Wag. die dinges hier gesit. Ek gaan die klein bordjie vat. Want Praat nie oor hierdie op kamera nie. ja. En nou gaan my ouers die blad kyk en wees van waaroor mag julle nie praat op kamera nie. Nee, ek gaan die hoender daar neer. Dis nie kanoes nie, dis waaghalsige bootjies daar. Het ons nou hierdie canoes uitgepak. En dan werk ons saam. Ons kan kanaal roei as jy wil. My marshmallow val. Sy is hier koud. Okay. Hallo guys, my Ja, marshmallow wel, ek fly. record nog nie. Anyways, hello guys. Hierdie is wat 'n mens noem 'n perfect marshmallow. Hy is golden brown reg rondom met sy harde doppie en hy is sag. Hou op. En hy is sag aan die binnekant. So sag dat hy vir my stokkie afgly. It's a perfect marshmallow. Is dit nou maar dit? Ja. Ek dink so. Ek gooi Amarula in. Nito, gaan jy koffie vat? Nou paparazzi. Hy besluit ons nou 'n couple channel, so hy Klink vlog Desiree nou. is besig daar, sy kan koffie maak. Ek het besluit as ek oorgaan, Erika, ek het besluit as ek oorgaan, dis maar ek jou vat en my help met TikTok, want ek het besluit as ek oorgaan, gaan ek my vlogging experience maak. Ja. Wat sal gewees? Sit jy net vir my uit tog van. Ja. En soos ietsie wat ek wil terugkyk en Dit voel klink soos 'n miracle. Like even now, like ek kan terugkyk in ons hele derde jaar se events en goeders kyk en dit is so lekker want dit is ook nie net vir my nie, like my hele derde jaar groep kan gaan sit en dit kyk. En ons het al hierdie memories en goeders wat net al is. Hugo! Maar ja, jy het 'n hele lyn op twee gehak, so wag. Ag, is okay. Katrol. Ek het nog gebeur. Daai het gebeur. Herinner my wat is die grootste vis wat jy al gevang het? Omtrent so groot. Daai silwer dingetjie rondom die katrol. Ja. Hier. Slaan hom net aan. Ja. Dis 'n PB. Wat doen jy met PB? Yes, jy weet. Vertel. Ivan, jy gaan nou gedoop word. Mening? Jy gaan gedoop. Mening Jy as ek sal jy was, sien. het ek my warm klere gaan bære. Nee. No. Ja. Ek is nie 'n visvang. Nee, jy moet dis PB rules. Hy het my net geroep. Dis die PB rules. Okay, eintlik het ek ont Ivan, het hom. help hom net gou. Moet hom nie daar bo vat nie. Vat hom Dit uit. nee, dis my eerste stukkie raad aan jou. Okay. En dan jy twee hand. So. Al twee vat van dieselfde kant af. Een onder So die kop, hier. een onder die kop en een agtertoe. Ja. En hy hom tik jy styf. hom na jou. So. Ja. Ek het 'n vis gevang. Wag, kyk vir my vir die foto asseblief. Kyk. Soen hom. Cute. Kan ek sien? Okay. Hy was al Nou hierdie. Hulle sal moet Okay. sê waar, maar ons is al nader. Ivan op jou PB. Ek hou nie van 'n hele fucking audience nie. Dis kind of deel van dit. Ek's jammer, Boekie, ek is so lief vir jou. Ja. Okay. Wie gaat ons? Wonder. Is dit koud? Bye. Daar's hy. Gaan geniet jou shower. Dankie. Oh, shame. Ek gaan Dis nie shower. lekker om vis te vang nie, nee. Ag, is heerlik. Ek heerlik hierdie is in food. Okay, hierdie gaan ek uitlos om droog te word. Waar is die Ivan Malan? Hoe was dit? Jo, hy het nog 'n geveg opgesit, maar aan die einde van die dag, het ons gesien wie nou bo uitgekom het en ek wil net dankie sê vir my familie en vriende wat my ondersteun het deur hierdie proses. Vir my wonderlike meisie Erika en ja, dit was koud, maar dit was die moeite werd.